is Jan. Ek is van Sidemark hier. Ek is in die deel van Wildbaan Groep. En ek wil vandag vir julle 'n bietjie meer vertel van Sidemark en wat al hulle produkte behels van hulle takties tot nagsig. Ons wil vandag begin met ons heel nuutste Sidemark Wraith. Digital Rifle Scope wat beskikbaar is vandag in Suid-Afrika. Ek wil julle 'n bietjie meer verduidelik hoe hy werk en al sy funksies om julle te help met al julle probleemdiere vandag in die veld. Dit is 'n 4-32 optical zoom. Hy sit met 'n 50mm lens. Dit is alles wat so, hy kom met eye caps ook. Wat lekker is, hy kom standaard uit die boks uit met sy eye illuminator. En wat lekker is, hy is los, jy kan hom verstel links of rechts en jy kan hom ook voor op jou geveer monteer. Wat ons hierso basis behels is 'n digital rifle scope. So jy kan hom net oorskakel na dag en nag met 'n fliek van 'n knoppie. En net nou baie eenvoudig ook, net 'n knoppie en hy begin vir jou record ook. Dit is ook 'n funksie wat in het lekker is en hy alles word gerekord op 'n SD kaart vir jou wat jy na die tyd kan opvolg na jou goeders en dan kyk. Wat lekker is van sy interne is, hy kom met 10 verskillende reticles. So dit is vir enige ou se opsie van dik na dun na net 'n dot toe ook. Wat lekker is ook van daai funksie is jy kan hom ook 9 verskillende kleure verander. Die ander pluspunt is ook vir die ouens wat nou verskillende gewere gebruik en goeders, jy kan 5 verskillende kalibers op hom kalibreer of jy kan 1 kaliber met 5 verskillende punte kalibreer op hom. Wat lekker is, hy werk op 'n Picatinny en sy Picatinny rail wat jy hom op basis monteer is ook ambidextrous, so jy kan hom omdraai as jy jou plan met jou bult of daai opsie. Wat lekker is, jy het ook 'n eye cap protector hierso en basis vir jou in die aand om jou refleksie af te keer sodat jy nie van ver af sigbaar is nie. Dan 'n voordeel van ons, hy werk met gewone AA batterye. 4 van hulle binne en as jy goeie lithiums insit wat jy basies koop en jy kan rechargeables insit, dan kan jy 8 ure battery lewe op hom kry. Nice deel is ook as jy kan hom ook op sy batterye hierso kan jy van 'n external pack bysit wat jy hierso inprop en dan kan jy baie langer dit extend. Die pluspunt is die IR illuminator werk op sy eie batterye stelsel, so hulle trek nie battery van mekaar af nie. En die wonderlike ding hiervan is hy is vir ons beskikbaar op by Wildman vir 13.999 en hy is beskikbaar landwyd.